Jasper deur Franzet van die Kerk. Jan, weet jy wat elke keer gebeur as iemand my naam roep in hierdie huis? Die hele wêreld weet, dis voertyd, want Jasper in ons huis beteken kos. Jasper het jou vir die hoenders kos gegee. O, en onthou om die oorsie kos vir die honde te gee. Jasper dit, Jasper dat, Jasper, Jasper. Jy weet, wanneer my naam geroep word, begin die werflewe. Die hoenders storm die hokke uit, die volstruise masseer soos soldate reguit op my af. Die honde sit regop en selfs die skilpaaie kry 'n V8 engine in hul traag tempo. Elke keer as my naam geroep word, spring selfs die visse in die dam. Jy weet, soos Olimpiese duikplank swemmers. Die werflewe, die hoenders, die visse, die volstruise en selfs die skilpaaie kyk na my en dink, dis tyd vir Jasper. Hulle verwar my naam met kos. Ek dink ek moet my naam verander. Iets cool soos die ander ouetjies in die klas wat nie 'n familienaam het nie. Byvoorbeeld Zak. Dis al 3 letters. Jasper, Johannes, Karel, Du Toit. Is daarom te veel gevra? Kan 'n mens jou naam verander? Ek hoop so.